Ekstra is 'n moet. Nou, ons is vanmôre hier by mekaar om iets te kry. En jy besluit self hoeveel vat jy. Jy besluit hoeveel is genoeg. Maar as ons nou hierdie gedeelte in Matteus 25 lees, dan moet jy nou gaan kyk. Is genoeg volgens jou genoeg? Matteus 25 vers 1. Dan sal die koninkryk van die hemele wees soos 10 maagde wat hulle lampe geneem en uitgegaan het om die bruidegom te ontmoet. 10 maagde. Maagde, reines, afwagtendes, gereed vir wat? Vir die wederkoms. Ek wag, die koning kom. 10 van hulle. Die storie gaan aan, vers 2. En 5 van hulle was verstandig en 5 dwaas. So daar's 10 wat wag vir die wederkoms, maar 5 van hulle is dwaas. Hoekom is hulle dwaas? En toe die wat dwaas was hulle lampe neem, het hulle geen olie met hulle saam geneem nie. Hulle het gesê, hier's my lamp, hy brand, hy het olie in, dis genoeg. Ek gaan nou wag vir die bruidegom. Die wyses het gesê, sê nou dis nie genoeg nie. Sê nou die bruidegom is laat. Sê nou die donker hou langer aan as die olie wat ek het. Ek gaan ekstra saamvat. Maar die verstandiges het olie en hulle kanne saam met hulle lampe geneem. En terwyl die bruidegom talm om te kom, het hulle allemaal vaag geword aan die slaap geraak. En middernag was daar 'n geroep. Daar kom die bruidegom, gaan uit om te gemoed. Dis waarvoor ons wag. Ons is nou in die slaaptyd. Maar daai geroep is binnekort. Toe staan al die maagde op en maak hulle lampe gereed. Al die maagde het gesê, "Jepie, die bruidegom is hier." En die wat dwaas was, sê aan die verstandiges, "Gee vir ons van julle olie, want ons lampe gaan uit." Nou wat is die olie? Wat is dit wat hulle nie gevat het nie? Die olie het jy nodig om jou lamp te laat brand as het donker is. En die donker hou aan, en die donker hou aan, en die donker hou aan. En dit moes al opgehou het. Die bruidegom moes al gekom het. Maar hy het nie. Want sy tyd is sy tyd. My tyd is nie sy tyd nie. Ek skryf nie vir hom voor en sê, tot hier kan ek uithou nie. En die duisternis hou aan. En die olie wat jy gehad het, het jy gebruik. En nou kom vertwyfeling. Nou kom ongeloof. Nou kom vrees en spanning. En hoe gaan jy dit teewerk? Wat het jy nodig? Wat is vrees en spanning en ongeloof? Duisternis. So nou pak hy duisternis om jou en jy sien, ek gaan nie hierdie ding oorleef nie. En as jy nie genoeg olie het nie, gaan jy nie oorleef nie. Jou lamp gaan uitgaan. En die bruidegom gaan kom. En hy gaan die deur agter hom toemaak en jy gaan buitekant bly. As jy nie genoeg olie het nie. Filippense 4 vers 12 sê, ek weet om verneder te word en ek weet ook om oorvloed te hê. In elke opsig en in alle dinge is ek onderrig. Om versadig te word, sowel as om honger te ly. Om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Is Paulus wat praat? En Paulus was ons allemaal voorbeeld, 'n man van God. Maar Paulus het honger gely. Paulus het baie groot geloof gehad. Hy is die man wat aan doeke gevat het en aan laai doeke vir die siekes gestuur en dan word hy gesond. Ek weet nie van een van ons wat dit al reg gekry het nie. Nou as Paulus honger gely het, as Paulus verneder was, hoekom dink ek gaan dit vryspring? Hy het daardeur gegaan, maar hy sê, in dit, vers 13, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Alright, so, nou gaan ek in die situasie in en dink jou situasie in waarin jy is. Dit is jou moeilikheid by die werk. Dit is jou verhouding met jou familie. Dit is daar vervolging. Die polisie is daar achter jou aan, vir wat die rede. Dit is daar bloot net benauwdheid vir die wereldse situasie. Jou studies is jy in die situasie. Nou staan daar in vers 13, ek is tot alles in staat. Deur Christus wat my krag gee. So ek is in die honger, ek is in die benauwdheid. Maar hy gee vir my die krag, dis die waarborg. Nou wat beteken, sonder sy krag gaan jy dit nie maak nie. Want dis die olie. Jy kan nie 'n lamp laat brand sonder olie nie. In ons moderne tyd kan nie 'n lig aan sit sonder die krag is nie. Jy kan nie. Jy het die gloeilamp en hy is perfek en volmaak, maar hy wil net nie brand nie. Hoekom? Die krag nie. Die tyd wat hierdie vergelyking geskryf was, het lampe met olie gebrand. En jy kan nie sonder die olie om laat brand nie. Dis in die brand nie. En wat is die olie? Die olie is
Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. So ek gaan in 'n situasie in en ek is benoud oor daai situasie. Maar die waarborg is dat ek sal krag kry om deur daai situasie te gaan. Ek hoef nie weg te hardloop nie. Is daar iemand wat vir ons 'n baie goeie voorbeeld is van dit wat deur so 'n situasie gegaan het? Getsemane. Gaan ons Messias in Getsemane in en hy weet wat vir hom voor lê. En hy sê ek is tot die dood toe benoud. En hy het 'n keuse. Hy kan weghardloop. Maar hy het genoeg olie gehad in sy lamp om te sê maar laat U wil geskied. Vader, as dit moontlik is, want ek liewer weghardloop. Maar laat U wil geskied. Hoekom? Want sy lamp was vol. Hy het ekstra olie gehad. En wat is die olie? Dis die Gees van God wat binne in my is. En die Gees van God herinner my aan alles wat hy gesê het. En wat het hy gesê? Dit het ons vanoggend gelees, is onder andere wat hy gesê het. Die hele skrif is wat hy gesê het. Sy woord is wat hy gesê het. En die Gees maak dit lewendig binne in my. En wat gebeur is, jy is in 'n situasie. En dit is ook ons voorland. Hulle vang jou oor wat jy glo. Hulle sê vir jou, dit mag jy glo, en dit mag jy glo, en dit mag jy glo. Maar hierdie is haatspraak, en daai is belediging van 'n ander God, en dit en dit en dit. En jy moet of jou mond hou, of tronk toe, en jy beland in die tronk. En dit is donker en dit is duister. En in die begin is dit maklik, want jy het olie. En jy sing ook in die nag, lofliedere. Maar die donker hou aan. En die donker hou aan. En hou jou olie aan. En wanneer moet jy olie by mekaar maak? Nou, as jy verstandig is, sê dit nou doen. So wanneer jy vanoggend hier na toe kom, dan moet jy self nou meet en sê, wat kom doen ek hier? Kom ek nou my plig na, sodat ek in die kerk was, sodat ek 'n tik kan kry, dat jy was hier? En as ek genoeg van hulle het, dan gaan ek nou geregverdig wees? Of sê jy, ek weet daar's moeilike tye voor en ek het olie nodig. Praat met my, sê vir my, deel met my, dat ek kan by mekaar maak, sodat wanneer ek in 'n moeilike situasie is, dat my olie kan aanhou, dat ek nie 'n dwaase maagd is nie. Dat as jy daar in daai duister sel sit, stoksiel alleen, en jy dink, wat was daai liedjie wat ons gesing het? Ek wens ek het hom meer herhaal, dat ek hom kan onthou, want daai liedjie sal my bemoedig, ek kan hom nie onthou nie. En wat was daai skrifgedeelte? Of jy is besig om te vlug? Jy kan nie eens Bybel lees nie. Daar's nie tyd nie, jy vlug. Dan soek jy daai beloftes. Jy sê, versterk my weer in die Gees. En die Gees sê, maar jy is leeg. Ek kry jou nie versterk nie, want daar is niks waarmee ek kan werk nie. So wanneer jy Bybel lees om God te behaag, mis jy die punt. Dis olie, dis lewe. Die woord van God is lewendig. Binne in jou lewe dit. En die Gees herinner jou aan wat hy gesê het. Maar hy herinner jou, as jy het nog nooit gehoor het, en jy dit nie weet. Daarom moet jy die woord van God ondersoek. Daarom moet jy by inkomste bywoon, waar die woord van God suiwer is. Nie met 'n bymotief vir jou gegee word. En jy moet Bybelstudies bywoon. Jy moet dinge ondersoek, jy moet deel. Jy moet lewendig word in die Gees. En dan kom 'n tyd wat jy olie nodig het.